Goeiedag, agter kykers, ons is bly dat ons hierso in die vakansietyd, Desember maand, weer eens 'n opname kan maak, met twee swaarde wat oor ons kop hierso hang, weer eens hierdie beerdkrag, wat dan moet kyk, ja, en weer eens die finansiële uitdagings van hierdie Desember maand waar ons min inkry. Wel, ons moet kykers herinner, ons saai uit op Homebase TV uit die Kaap uit, en dis die program Godsdiens en Koerante. Ek kan daarop kyk op YouTube, op die TV met streaming, of op met 'n decodeerder waar u by die 200 verskillende Christelike kanale kan kry. Soos vat die keuse en kyk gereeld daar. Ja, so wat het oom vandag vir ons? Ja, jy weet, ons het laas keer gepraat, redelik baie gepraat oor die konsep van moraliteit, morality. En waarop jy moraliteit baseer? Ja, ons het mos gepraat oor Cyril Ramaphosa en al die oproepe tot moraliteit en COP 27 en hulle wil nou 'n nuwe moraliteitsrigting inslaan en hulle sien hier kom 'n moraliteitsbeweging waar mekaar help en die groot moral leader wat as die paus sien. So daar begin nou 'n split kom tussen om die moraliteit te baseer op die 10 gebooie, soos die Bybel sê, en vir Jesus volg, of een van die ander 10 gebooie, mensgemaakte wette, ja, wat almal ooreenstem, of nou die Climate 10 Commandments, of die Georgia Guidestones se 10 Commandments, of die Katholieke 10 Commandments. Dis al die valse goed wat eintlik maar almal dieselfde ding sê, versus die Christen 10 gebooie, soos die Bybel sê. Humanisme, you follow the human beings, human leaders, in die Bybels. Maar kyk nou hierdie ander moraliteit wat nou so inkry. Iran shuts down morality police after protests following death. Ons het mos gepraat 'n paar keer nou al oor hierdie opstande daar in Iran, omdat daar die een vrou met haar kopdoek, haar haar het so bietjie gewys daar, en toe vang hierdie moraliteitspolisie haar en hulle martel haar en na 3 dae is sy dood en daar's nou groot optogte, aanhoudende optogte en nou sê hulle gaan daardie moraliteitspolisie gaan hulle nou toemaak. Gaan hulle ontbind en onder 'n ander naam oppop, of gaan hulle op iets anders gebeur? Mens weet nie. Kyk wat sê hierso. Iran shuts down morality police after protests following death. Iran has scrapped its morality police after more than 2 months of protests triggered by the death of Mahsa Amini following arrest for allegedly violating the country's strict female dress codes, local media said yesterday. Women-led protests labeled riots by the authorities. Dit is nou interessant, as vroue optogte lei, dan is dit nou riots, natuurlik seker hierdie manlike morality police, maar ek sien nie onder, dis nie net mans, is vrouens ook in die moraliteitspolisie daar so, né? Have swept Iran since the 22-year-old Iranian of Kurdish origin died on September 16, 3 days after arrest by the morality police in Tehran. Morality police have nothing to do with the judiciary, and they have been abolished. Attorney General Mohammed Jafar Mantaraizi was quoted as saying by the ISNA news agency. His comment came at a religious conference where he responded to a participant who asked why the morality police were being shut down, the report said. At a religious conference. Nou hier is ons waar 'n godsdiens die land regeer, 'n godsdienstige entiteit, en dis nie 'n siviele regering nie, maar 'n godsdienstige regering, en dit kan ook baie probleme veroorsaak, né? Nou vra iemand, hoekom word hulle, natuurlik iemand wat nou streng godsdienstig moslim is. The morality police, known formerly as the Gashte Ershad or Guidance Patrol,
Dis nou weer om jou te brainwash. They are there to guide you, 'n guidance patrol. Maar hulle slat jou en laat jy doodgaan binne 3 dae. 'n Guidance, is that guidance? Nee. Dit is enforcement. En enforcement, baie meer as criminal enforcement daai. Nee, wat doodmaak. We established under hardline President Mahmoud Ahmadinejad to spread the culture of modesty and hijab, the mandatory female head covering. Soos as 'n vrou nou haar hare wys, is daar nie iets in die Bybel wat praat the crowning glory, nee, the hair is the crowning glory of the woman. Ja, en aan die ander kant, die mens nou weer die LGBTQ dinge wat aan die wêreld aan die gang is, manne wat vroue wil wees en vice versa, en hulle sny ook hulle hare af. So, ja, die mekaar spul. Maar hier is ook soos, as vrouens, en ek dink vrouens maak hulle hare op vir mooiheid, en die Here het vrouens mooi gemaak, en het is goed om jouself mooi te maak, aantreklik te maak, en die stil is mooi te wees, maar hierso, is dit, mag jy dit nie doen in hierdie moslimlande nie. En natuurlijk die hare is ook, dat jy kan sien, dit is 'n vrou. Dit is nie altyd moontlik om te sien wat die persoon is nie, en die Bybel is duidelik, 'n man moet netjies, jy moet 'n broek dra, jy moet manlik wees, nie manlik soos in, jy kom nou nie van die plaas af nie, maar manlik. Jy moet weet die verskille, dadelik kan sien. En veral as jy kerk toe gaan, jy moet kan sien, dit is 'n man, wat sy netjiese pak, en netjiese broek aantrek, en 'n vrou met haar netjiese rok, en hare en al die dinge. Daar seker niks verkeerd om 'n hoed te dra nie, maar mens moet kan sien, daai is 'n man en daai is 'n vrou. En normaalweg is dit outomaties, jy hoef nie te dink nie. Ja, jy hoef nie te dink aan nie, maar nou, hierdie gelowiges val dit aan, en die LGBTQ, noem dit maar gemeenskap, is besig om daai waardes aan te val. Ja. So dit is geen wonder die wêreld sit in die situasie waar ons is nie. Kyk nou, sê hulle, the units began patrols in 2006. En dis wat al 18 jaar al, baie lank. Dan eindig hulle af hier so, hulle sê, the hijab became mandatory 4 years after the 1979 revolution that overthrew the US-backed monarchy and established the Islamic Republic of Iran. Nou daar is weer 'n bietjie propaganda. Daar was 'n onafhanklike staat, dit is nie noodwendig US-backed nie, maar dit was 'n koningskap gewees, 'n king and queen, the Shah, van Iran en sy vrou. Dan sê hulle, the morality police officers initially issued warnings before starting to crack down and arrest women 15 years ago. Eers 'n waarskuwing, maar toe begin jy jou slat en daarso aanrand ensovoorts. The vice squads were usually made up of men in green uniforms and women clad in black chadors. Weer 'n nuwe woord. Ja. Dit is seker die hele liggaamlike bedekking tipe ding. Hulle lyk seker soos hekse. Ja. Al hierdie swart kleding, né? Dink dit is 'n bietjie warm raak, hoe voel dit in daai ding? Ai. Garments that cover their heads and upper bodies. Sjoe. Nou ja, soos nou is hierso nou toegelaat en Dan het ek nog ene hierso van Koerante. Morality police demise doubted. So iemand nou gelees van hy gaan dismantle word, ja. maar nou sê hulle demise word gedoubt. Dit is nou seker weer die teenreaksie van die ekstremistiese godsdienstige mense wat sê nee, jy kan dit nie ontbind daar nie, jy praat nou so, dit moet saaklik aanbly, jy nou weer tussen die extreme groepe daar, die gematigdes en ekstremes. Die Hegelian principle, jy speel om aan al twee kante, die thesis en die antithesis, en dan op die ou end gaan jy, wat die eindelike agenda was, die synthesis kry. Jy raak nou weer te slim is, so jong, ek weet nie of ek alles verstaan, maar in elk geval, dank vir jou kommentaar daar, ja. Nou skryf hulle, campaigners backing Iran's protest movement yesterday dismissed a claim that Islamic Republic is disbanding its notorious military police, insisting there was no change to its restrictive dress rules for women.
Dan skryf hulle verder, moreover they said, their abolition would mark no change to Iran's headscarf policy, a key ideological pillar for its clerical leadership, but rather a switch in tactics on enforcing it. Ek het mos nou gesê, ja, jy kan hierdie polisie net 'n ander gedaante gee, 'n ander naam gee, 'n ander kleur uniform gee, en dan maar doen dieselfde werk. Daar het jy dit nou, nee, hulle wil dit aanhou, hulle wil nie laat hulle daar so op met hulle werk nie, soos daardie polisieering sal blykbaar nog voortgaan in die onderdrukking van die vroue. Eintlik is hierdie 'n direkte onderdrukking van die vroue, en dit is eintlik, jy kan amper 'n verslawing van vroue. Vroue moet so aangetrek word, niemand kan herken nie, dis 'n slaaf van die man. Ja. Dit is nie Here se wil nie, dit is 'n tipies oudmodiese gebruik daardie, heeltemal verkeerd. Nee, gebruik nie, is 'n misbruik. Misbruik, dit is korrek, ja, dit is 'n misbruik, en vroue glo ek is gemaak met mooi hare, en hulle moet hulle hare kan indra en mooi lyk, maar daar, wat word die vrou? Sy word 'n objek, sy word 'n niks. Ja. Jy kan nie herken tussen hierdie ene, wat soos 'n pikkewyn lyk, en daardie pikkewyn, jy kan nie identifiseer nie. Ek kon nooit verstaan, hoe gaan hulle maak op 'n ID-foto nie? Want al wat jy kan sien is hierdie stukkie. Ja, ek wonder, ek glo amper nie, hulle het al die foto's nie, jy mag die foto's, wel ek weet nie, of die vrou moet neem of nie, maar, nou ja, het is compliceerd. Maar kyk nou, daardie was nou gewees in Teheran. Kyk nou wat gebeur in Indonesië, dis nou ook nog 'n moslimland. Hier sê hulle, seks voor huwelik is nou 'n oortreding in Indonesië. Klink eintlik half soos 'n goeie ding of wat, né? In elk geval. Maar dit is nou weer eens, waar kom die idee vandaan dat seks voor die huwelik, waar leer ons die eerste keer daarvan, is toch in die Bybel? In die Bybel, ja. Nou, daar is sekere aspekte van moraliteit wat gebaseer is op jou geloof en volgens die 10 gebooie. Maar dan die wêreldregerings het ook 'n werk om te doen, met sekulêre dinge moet hulle leiding neem. Die dinge soos seks, ek glo nie die politiek moet in beheer wees daarvan nie. Dit moet 'n geloofsaak wees. Morele party dinge kan jy nie alles reguleer nie. Party dinge moet die mens self besluit. Ja. Wil hy sondaar wees, wil hy 'n Christen wees, wil hy God se 10 gebooie volg, of wil hy nie? Jy kan nie die mens heeltemal alles, maar in party sekulêre state of communistische state, totalitarian, eers by hierdie op Engelse woorde, hak ek vast mee, ne? Kan hulle dit doen, maar nou is dit in godsdienstige lande. Maar nou, as mens nou terugkyk na die geskiedenis, na die Bybelgeskiedenis, daar was die Fariseërs nie manne gewees wat ook probeer het om streng wette te maak, om mense te forceer om dinge op hulle manier te doen. En hulle het in dieselfde probleme vasgeloop. Interessant, nou, maar daaroor het Christus, wat hier op aarde was, gesê, ja, daardie is die letter van die wet. Ja. Maar hy het nou kom verduidelik die betekenisse agter. Jy kan miskien die letter van die wet hou, maar wat is in jou hart? Ja, also, om 'n voorbeeld te noem, die 10 gebooie sê jy moet die 7de dag Sabbat hou. Jy moet nie werk nie, en daar is 'n paar, as mens Eksodus 20 vers 7 tot 11 gaan lees, daar is 'n paar voorwaardes, maar is nie, soos Jesus self ook gesê het, sy gebooie is nie 'n las nie. Maar nou die Jode gegaan en hulle het gesê, jy mag net soveel tree loop, jy mag net 'n Sabbath walk per dag, so dat toue aan hulle voete vasgemaak, hulle het oral kos weggesteek, dat hulle nou nie daai wette oortree nie. En dit is hoekom die letter van die wet genoem word, want hulle die wet letterlik opgeneem, en waar mense 'n wet het, gaan jy 'n manier kry om dit te bypass. En hulle die hele punt gemis van die wet. Ja. Die wet, byvoorbeeld die Sabbat, jy noem dat die Here sê, die Sabbat moet vir elkeen wees 'n vreugde, Ja. en nie 'n las nie.
Hulle het dit 'n las gemaak en die 10 gebooie is daar om riglyne te skep vir 'n ordelike samelewing. Dis reg. Ja. Kyk wat sê hierso nou, né? Die Indonesiese parlement het gister nuwe wetgewing goedgekeur wat seks buite die huwelik verbied met 'n straf van tot 'n jaar tronkstraf. Dit is gedoen ondanks kommer dat die wette toeriste kan afskrik en beleggings kan benadeel. Die nuwe wet verbied ook ongetroude paartjies om saam te woon. So saam woon, saam bly is ook verbied daar in Indonesië nou. Dit is met die steun van alle politieke partye aanvaar. Hier maar die politieke partye is godsdienstig, moslim gebaseerd. Die wet gaan nie in die volgende 3 jaar in werking tree nie, sodat inwerkingstellingsregulasies opgestel kan word. Hulle moet nou seker eers weer moraliteitspolisie aanstel, soos daar in Iran, kleredrag vir die moraliteitspolisie uitwerk en kry daar al die dinge, né? Oorspel word tans in Indonesië verbied, maar nie voorhuwelikse seks nie. Soos nou wil hulle nou kom en dit nou sterker maak, né? En afdwing. Maulana Yusram, adjunkhoof van Indonesië se toerisme bedryfsraad, sê die nuwe wet is heeltemal teenproduktief in 'n tyd waar die ekonomie en toerisme pas van die COVID-19 pandemie begin herstel. Maar nou wonder mense as er nou toeriste kom wat miskien nou in sonde lewe, gaan die polisie nie hulle ook later aan target nie. Dis is die implikasie nou hulle maak 'n bietjie verder, bietjie duidelik wie mag aankla en nie of wat, maar daar's baie komplikasies. Jy kan nie 'n wet maak vir elke enkele ding nie. Ek dink nou ook aan die hijab, as jy as 'n gas in van hierdie lande kom, as 'n Christen, en jou vrou en jou dogters dra nie 'n hijab nie, dan is daar massiewe moeilikheid. Ja, hulle word verplig om 'n hijab te dra. Maar nou wat maak jy as jy nou nie getroud is nie en jy besoek so 'n land? Okay, ek praat nou nie goed om sonde te doen nie. Jy moet maar trou voor die tyd. Jy moet weet as ek daai na Indonesië wil gaan, trou eers. Ja. Dan het jy nie probleme nie. Maar dit groot implikasies. In elk geval. Dan skryf hulle hier, kragtens die nuwe wet, wat ook van toepassing sal wees op buitelanders wat Bali en ander Indonesiese vakansiebestemmings besoek, kan ongetroude paartjies tot 'n jaar tronk toegestuur word as hulle seks gehad het. Kan mens net wonder, hoe gaan hulle dit bewys? Maar Jy sien, dit is nou wat jy vra, dit is nie net vir moslims van toepassing nie, maar vir buitelanders en besoekers ook. Jy is daarom al getroud al nie. Ja, nee. Soos jy gaan nie probleme hê. Ek is baie gelukkig getroud. Okay, wonderlik. Hulle word ook verbied om saam te woon, waarvoor mense tot 6 maande tronk toegestuur kan word. So as jy net saam bly, is dit 6 maande, maar as jy nou nog seks soek, dan is dit 'n jaar. Ja. Ek wonder mense of hulle dit by mekaar gaan tel, of hoe dit nou gaan werk. Mense kan ook tronk toe gaan weens oorspel. Nou as mense nou so daaraan dink, oorspel is 'n verbreeking van 'n kontrak. Want as jy trou, jy teken tog 'n kontrak, so dit is 'n geloofssaak, maar dit is ook 'n wettige saak, 'n siviele saak. So daar's 'n kontrak tussen 'n man en 'n vrou wat met die geregtigheid van die land opgeteken word. So as 'n mens oorspel pleeg, dan het die regering 'n sê daaroor, want dit is onwettig. Maar as voor jy getroud is, het die regering absoluut niks daarmee te doen nie. So Maar onthou die moraliteitspolisie, daar maak die regering seker hulle het 'n vinger in die paai. Dis sy. Nou ja. Dan skryf hulle verder, menseregte groepe sê die nuwe bepalings het 'n groter invloed op die vroue, LGBTQI groepe en etniese minderhede onder die bevolking van 267 miljoen. Dit bevat talle nuwe klousules wat immoraliteit en godslastering kriminaliseer en politieke en godsdienstige uitdrukking beperk. Kritici sê die veranderings is 'n ramp vir menseregte. Jy sien nou net, Kera, dis talle nuwe klousules.
wat immoraliteit en godslasterlik kriminaliseer, soos as 'n hele groot klomp ekstra dinge. Maar nou, wie se God? Moslim God, Allah, nee, nie die Christelike God nie. Soos as direk godsdiens baseer. En daaroor dit kan 'n probleem word as 'n godsdiens 'n land regeer. Ja. Kyk nou hierso en eindig hulle af hier. Daar's nou ook 6 wette oor godslastering in die wet. Insluitend afvalligheid. Die afstand doen van 'n godsdiens. So as jy 'n moslim is en jy raak 'n Christen, Dan het jy 'n groot probleem. Jy kan nie afstand doen van die godsdiens nie, né? Vir die eerste keer sinds dit sy onafhanklikheid sal Indonesië dit onwettig maak om iemand te ooreed om 'n nie-gelowige te word. 'n Nie-gelowige is seker hulle geloof. ja, As hulle ophou om 'n gelowige in hulle geloof te word, dan is dit ook krimineel. Ja. Jy mag dit nie doen nie. Jy mag hulle nie Christen maak nie, né? Nuwe lasterartikels maak dit ook onwettig om die president te beledig of staatsideologie te kritiseer. Soos jy mag hierdie nou ook nie kritiseer nie, want dit is staatsideologie. Jy mag nie in opstand kom nie. Nou ja, sal maar moet sien wat gebeur. Kyk in Iran. Sy kan nie eers die wet gebruik om te veg hierteen nie, want die wet sê jy mag nie die wet aanvat nie. Presies. Soos ons het mos voorheen gepraat oor die gevaar as godsdiens in beheer kom van 'n regering. Ja. As jy nie godsdiens en die regering apart hou nie, kan jy baie moeilikheid optel. Nou ja, Maar die hartseer van alles is, dis 'n goeie ding wat hulle wil probeer doen, ja. maar hulle doen dit heeltemal op 'n verkeerde manier. Jy kan dit nie forceer nie. Ek dink dis ook 'n baie goeie ding. Geen oorspel nie. Dit sal baie huwelike red. En die LGB groepe word uitgeskakel. Ja, en geen voorhuwelikse seks. Ek dink dit is 'n baie goeie ding, maar die Christelike godsdiens werk nie op dwang nie. Dis Jy reg. kan nie dit afdwing nie. Dis hy. Jy moet die harte bekeer, hulle moet dit wil doen om reg te wees. As jy gered is, dan wil jy tog, Jesus Johannes 14 vers 15 gesê, as jy my liefhet, sal jy my gebooie gehoorsaam. Ja. So dit is nie 'n las vir 'n Christen om nie te vermoor of om nie oorspel te pleeg of om nie enige van die 10 gebooie op te doen nie. Jy verlustig jou in die wet, want dit is die pad van vrede en harmonie en gesondheid. En jy gaan al hoe meer kyk, wat is my Vader se wil? Ja. Dit is hoekom die Bybel lees, jy wil sien, wat wil God van my hê? Hoe kan ek nie tevrede stel nie, maar hoe kan ek hom gelukkig maak? Presies. Dan het ek nog 'n artikel hier, Jakarta, law to ban sex outside marriage. Indonesia's parliament approved legislation yesterday that would outlaw sex outside marriage in a move critics said was a huge setback to rights in the world's most populous Muslim country. Soos daar bly die meeste moslim op al die lande. Hier is nou nog geskrywe in 'n Engels koerant, né? New sex ban comes under fire. En dan is daar 'n prentjie daarbo. Kyk, hierso is hulle nog, jy kan protesteer teen hierdie wet in Indonesië. As jy protesteer in Teheran, dan kom startel jou en sluit jy op, daar's 10.000 mense gevange neem. Nou sê hulle hierso, activists protest against a new criminal code outside the parliament building in Jakarta. Soos buite die parlement protesteer hulle nou, né? Indonesia's parliament approved legislation is that would outlaw premarital sex while making other sweeping changes to the criminal code, a move critics deemed as a setback to the country's freedom. Jakarta, new sex ban comes under fire. Dan sê hulle so, foreign arrivals in the holiday destination of Bali expect to reach pre-pandemic levels of 6 million by 2025. The Tourism Association has said previously. Dus dat baie besoekers, om hulle allemaal te polisieer, gaan 'n groot job wees. Hulle gaan nie groot spasie in die tronke hê nie. Maar kyk wat sê hulle so, the aim is to protect the institution of marriage.
Nou, dis my pragtig, dis my pragtige doelwit daar, to protect the interest of marriage. Die huwelik word aangeval links, regs, oralste, baie mooi pragtig, né? And Indonesian values, moet eintlik sê Muslim values, moontlik, while being able to protect the privacy of the community and also negate the rights of the public or other third parties to report this matter or plain judge on behalf of morality, he said. Dan gaan we aan verder aan. This is not only a setback, but a death for Indonesia's democracy, said Citra Referendum, a lawyer from Indonesia's Legal Aid Institute. Dan die laaste paragraafie. The new laws will include more lenient sentences for those charged with corruption. So dalk moet Cyril soontoe gaan, want hy gaan nou laer sentence kry daar. Cyril en Jacob. En Jacob, ja. Albei van hulle, né? Ja, kyk, dit is eintlik teenstrydig of teenproduktief. Korrupsie is 'n baie ernstige ding. The morality charges have been partially watered down from the earlier version of the bill so that they can only reported by limited parties, such as a spouse, parent or child. Kera, afgewater, soos jy moet 'n eggenoot, 'n ouer of 'n kind wees om 'n klag te lê. Nou, wat 'n misbruik dink jy kan dit daar lei? Daar's klaar, nou nog in ons stelsel waar die man sê, ja, maar die vrou het my gekil, of andersom, wat glad nie so is nie. Nou kan hy net gaan sê, my vrou het my gekil daar, en nou sy onmiddellik aan die tronk in. Hulle dink my aan die heksery van vroeër jare, wat hulle gesê het, my vrou is 'n heks, en dan moet die vrou verbrand word. Ja, soos dit kan tot baie misbruik lei so, né? The government has planned to pass a revision of the country's colonial era criminal code in 2019, but nationwide protests halted its passage. Daar's klaar protests, ek wonder hoe sterk hulle gaan wees, ek wonder hoeveel, tot watter mate hulle onderdruk kan word. Ja, morality, is nou baie werk vir morality police, hulle sal moet baie meer morality police aanstel, om al die klagtes te ondersoek daar. Maar dit ding my nou ook, as mens nou kyk na die hele groot stryd in die Bybel, Jesus het gewaarsku hy het laaste dae gaan misleiding oral wees. En as jy mens kyk, wat is die twee dinge wat God in die skepingsweek geskape het, wat die meeste onder die spervuur is? Die ene is die Sabbat, en die ander ene is die huwelik. Dis twee van die dinge wat oor en oor aangeval word. Skepingsordinansie, soos hulle sê, né? Dis natuurlik, die skepping self word aangeval, maar die skepping word aangeval om daai twee dinge te vernietig. Nou as 'n mens kyk, kom ons vat in die wetenskaplike wêreld, die wetenskap of die evolusiewetenskap, nee, kom ons stel dit reg. Wetenskap is net 'n metode, dis net 'n tool. Nou, party mense gebruik die tool wetenskap om evolusie te bevorder, en ander gebruik dieselfde tool om die skepping te bevorder. Dit is mos nou maar hoe dit werk. Maar nou word die evolusie ouens probeer, want hulle wil nie accountability hê aan 'n God nie. So nou probeer hulle evolusie te bewys, want nou kan hulle hoef nie Sabbat hou nie, hulle hoef nie te trou nie, hulle kan immoreel lewe net soos hulle wil. En aan die ander kant kry jy nou weer die wat nou, soos ons nou net gelees het, wat wette wil maak om dat die wet, die landwet, moet het afdwing, ja. So Satan probeer ons op alle aspekte aan te val, waar al wat God wou gehad het, hy het gesê, hierso is 10 punte, lewe volgens dit, en jy sal gelukkig wees. Ja. So al hierdie drama en stres in die wêreld is absoluut onnodig, as mens net 10 reëls kan hou. Absoluut. Wat is die volgende daarso? Ja, nou weer op 'n heeltemal 'n ander ding, die sokker. Kyk jy ook sokker? Nee, wat? Daar's baie meer opwindende dinge om te doen in die lewe. Wel, toe hierdie wêreld sokkerwedstryde aan die gang was, ek weet nie, 10, 15 jaar gelede in ons land,
ek het my vrou by bed gelê en gekyk, jy weet, maar toe was dit plaaslik gewees, groot, alles, al die nuus oorheers, alles dit. Hierdie is nou oor see, heers nog redelik nuus, maar nie alles te nie, maar dit is baie interessant ook die implikasies wat hier alles gebeur. Al wat ek onthou van daai hele wêreldbeker in Suid-Afrika, is die al ewige vuvuzelas. Ek kon dit later aan nie meer hanteer nie. Ja, ek kan vergeet daarvan al. Ja, né? Nou skryf hulle hier, wêreldbeker sokkertoernooi, wat sê die wedders? Qatar sit beste voet met stadions voor. 8 skouspelagtige stadions, waarvan een soos Bedoen tent en ander soos 'n skip lyk, sal gasheer speel vir vanjaar se wêreldbeker toernooi. Dit het Qatar se regering 'n eislike $6.5 miljard gekos. Hoeveel is dit? Sit dit om in rande? So dit is nou Amper 100 miljard rand. Dis onbeskryflik baie, né? Dis eintlik nogals meer as wat Cyril onder sy bed gehad het, onder sy sofa gehad het. Dit is ongelooflik baie. So 'n eislike $6.5 miljard gekos het om nuwe stadions te bou of bestaandes op te kikker. Die eindstryd sal in die Lusail stadion so wat 15 km noord van Doha se sakekern beslis word. So daar is nou 'n paar foto's, Bahrein en die Golf van Bahrein. Elkeen van hulle lyk, maar dit is baie interessante argitektoniese en geboustrukture, né? Dis pragtig, maar baie modern. Wonderlik. Ja, maar nou begin die komplikasies, en die komplikasies begin veral omdat dit in 'n moslimland is, waar die moslim godsdiens baie streng afdwing. Kyk nou hierso wat hierso sê, né? FIFA has shown football isn't a place for everyone. Gay Australian footballer Josh Cavallo savaged FIFA yesterday over his threat to discipline teams at the FIFA World Cup who wear rainbow-themed armbands, saying it proved the sport was not for everyone. Nou hierdie arme FIFA leierskap, hulle wil nou nie dat elkeen kom 'n politiese verklaring maak nie. Dan verbied hulle om dat jy kan nie kom met gay klere aan en gay tekens aan nie. The armbands, which were intended to support LGBTQ rights, have widely been viewed as a symbolic protest against laws in the World Cup host Qatar, where homosexuality is illegal. All the work my fellow allies and the LGBTQ community are doing to make football inclusive, you have shown the football isn't a place for everyone. Cavallo, who plays for Adelaide United in Australia's A-League, came out in 2021 as the only openly gay men's footballer playing in a top-flight league. Nou, kyk nou weer eens, hy is die enigste speler, maar nou moet die hele wêreld gedraai word om in te pas by hierdie een speler se siening. Ja. Daar is iets abnormaals in hierdie gay lobby en die geweldige gewig wat hulle daar dra, né? Dan gaan aan, Cavallo also took issue with FIFA President Gianni Infantino's call earlier this month on teams at the World Cup to focus on football and stop handing out moral lessons. It's not the first time we've heard stick to football, he said on Twitter late Monday. Nou, ek het nie beswaar teen moral lessons nie, maar wie se moral lessons is dit? En wat se moral lessons? Waarop is dit baseer? Baseer, dis die ding. Ja, nou ja, so selfs, hierso is daar nou weer 'n krisis. Wat het jy nou daar? Hierso is nog van dieselfde onderwerp, the corrupt, shameful, bloody and beautiful game. Daar is 'n foto van die game en die onderskrif sê, Diego Maradona outjumps England's goalkeeper Peter Shilton to score with his hand of God goal during the 1986 World Cup quarterfinal at the
Azteca Stadium on 22 June 1986 in Mexico City. Ons het so 'n paar weke terug het ons gepraat oor die Hand of God goal. Per ongeluk, ja, nee, dit is 'n beroemde prent daarin. Ja. Ja, die foto wys maar net die beroemde Hand of God wat in 1986 World Cup deur Diego Maradona gemaak is. Ai, nee? En dan hierdie opskrifie sê Italy wore a black strip to match Mussolini's fascist party colour and saluted before their games kicked off. Kyk nou, dis nou interessant, nee, ek het dit eintlik nie geweet nie. Kyk, daar sê dit, en daar's 'n prent dan in 1934. Dis voor my geboorte, nee, lang gelede, amper 100 jaar gelede. Daar so, die Italiaan, daar sê hy so, the Italian team performed a fascist salute before the 1934 World Cup final at the Stadio Nacional PNF Rome. So selfs van toe af het hulle politieke uitsprake gemaak by sportsgebeurtenisse. En spesifiek by sokker gebeurtenisse, né? Ek wonder mens by die Olimpiese spele of sulke dinge daar ook kan gebeur. Ek dink hulle gaan al hoe meer 'n issue daai, né? Ek dink ons gaan ook in 2025 'n verrassing sien by die Olimpiese spele. Ja. Dan skryf hulle verder, the wider point is that all the South American 20th century dictatorships used football to bomb their regime's violence and repression. Football was the opium of the masses. It's sickening that the sports washing drug still works so well. So as nou praat van brainwashing, is dit nou sports washing. Ja, en daardie opium of the masses, hierdie Karl Marx het mos gesê, the opium of the masses is godsdiens. Maar in party lande is voetbal amper die opium of the masses, wat hulle kalmeer daar, dan kan die korrupte regerings aan die gang bly daar. Ja, maar as jy kyk na die geskiedenis ook, daar was altyd entertainment, was altyd gebruik, of het nou in die, ja, so dit baie keer die entertainment industrie gebruik, om sekere politiese standpunte te maak, en ideale te behaal. As mens kyk na die ou theaters, as mens kyk na die voetbal, die sokker, en selfs in Suid-Afrika, rugby, en hulle het altyd entertainment gebruik om mense te distract, soos Engelsman sê. Terwyl daar politieke goeders in die gang gaan, almal het miskien 'n paar doppe in, en jy dink nie meer so helder nie, jy is gefokus op die speelietjie, en agter die scenes gebeur die politieke dinge wat, as jy nou nugter daaroor gaan nadink, sê jy nooit saamgestem met daarmee nie. Ja, baie interessant daarin, né? Dan sluit hulle hier af, all the South American 20th century dictatorships used football to bomb their regime's violence. Ja, met ander woorde, hulle kan wegkom met onreëlmatighede, want hulle ondersteun sokker so sterk. Sokker moet nou die opium wees van die massas, dat hulle nie klaar teen die diktatoriële opset in die land daar nie. Ja, interessant. Kyk nou hierdie een hierso. Fans see double standard in stadium politics ban. Ja, dit gaan baie moeilik wees. En hierso is nou 'n print. Fans inside the Aangebied stadium held up a Palestine flag with a message of Free Palestine. Soos daar maak hulle nou groot politieke stelsel of stelling, Ja. wat hulle beklemtoon oor Israel en Palestina daar, en dis blykbaar okay. Kom ons kyk wat sê hulle hierso. While Free Palestine t-shirts are seen, security forces clamp down on support for Iran protests. Soos die een ding sien hulle oor die hoof en die ander ding nie. When is it or isn't it acceptable to display a political ban at the World Cup in Qatar? The answer seems to depend largely on the political message, which fans criticizing what they see as inconsistent enforcement of FIFA rules by the host country. Soos hang af wat die boodskap is van waar is ensovoorts.
Dan gaan aan hierso. So jy kan 'n protes hou oor enige iets, solank dit volgens hulle wil is. Ek het 'n meme gesien van Facebook, dan staan Zuckerberg daar, dan sê hy, on Facebook you can say anything you can say anything I want. dit laat ding my baie hier aan. As jy nie reg praat nie, veel so uit daar, né? Dis hy. But while airing pro-Palestinian sympathies has been allowed, people were even handing out free Palestine t-shirts ahead of Argentine's match with Poland on Wednesday. Security forces have clamped down on fans seeking to show support for protesters in Iran, have been demanding an end to clerical rule there. Soos blijkbaar die een politieke stelling wat jy maak, kan oorgesien word, maar andere word nie, hang of wat, ensovoorts. Dan gaan het aan. 2 nights earlier, security at the same stadium confiscated items showing support for Iranian protesters, forcing fans to remove t-shirts and some flags ahead of Iran's crunch match against the US. So dit is nie alles daar so gelyke behandeling nie, dit verskil redelik baie. Iranian-American Saeed Komalinia said he wore a t-shirt declaring women, life, freedom to 6 games, but concealed it on his way through security for 2 of Iran's matches and decided against wearing it to the US game, fearing a crackdown. So hy wou toch sy statement maak, maar hy was later aan bietjie bang geweest. Bietjie versigtig geweest, ja, né? Miriam Al-Ajiri, a member of Qatar Youth Against Normalization, a vocal group opposed to Arab normalization with Israel, said Palestine remains the primary Arab cause. Kyk daar, né? Qatar Youth Against Normalization. Hier's nou 'n drukgroep, hulle wil nie die verhoudinge tussen die Palestynë en Israel normaliseer hê nie, hulle wil nie dit moet gebeur nie. Nou sit hulle hier soos as baie verskillende politieke drukgroepe, soos ek sien die punt laat, niks politieke stellings nie, niks armbande, niks nie, laat daar kan vrede wees. Ja, hi. Ja. Ja, ek dink nog ene hierso oor sokker. Kavalu, LGBT safety should be considered in awarding hosting rights. Nou wat het LGBT rights te doen met sokker? Lees en kyk. Josh Cavallo, Australia's first active male professional footballer to come out as gay, said a country's stance on LGBT rights should be considered before awarding hosting rights for a major sporting event. So hulle sou nooit, as hy reg was, dan sou hulle nooit na die ander lande toe gegaan het nie. Soos nou wil hierdie gay drukgroep hê, dat jy moet eers 'n land sy siening oor die gay situasie evalueer voor daar mag speel. Ja. Soos nou word 'n geweldige drukgroep, hulle wil sommer die hele wêreld onderste boord draai met LGBT drukgroepe en eise. Dit mos niks met sokker te doen nie, maar in elk geval. The 2018 edition of Soccer's Showpiece event was held in Russia, where a gay propaganda law passed in 2013 has been used to stop gay pride marches and detain gay rights activists. So Rusland is ook maar streng daarop, maar waar gaan het eindig? Gaan hulle nou later aan sê maar waar 'n wedstryd gehou word, moet jy nou eers kyk of die land sonde toelaat of nie, want as die land nie sonde toelaat nie, dan kan ons nie so toe gaan nie. Ja, word baie kompleks. So alles kom maar net weer terug na die moraliteit en terug na die 10 gebooie toe. Kyk hierso, né? The power of political statement in silence. Dis weer hierdie stellinge daar regs wys hulle 'n prent daar FIFA-approved English Hurricane Wester no discrimination captain's armband. Daar maak hy 'n politieke stelling daardeur. Dan sê die brug, before the opening match against England, the Iranian team
declined to sing their national anthem, a courageous act of insubordination intended for the eyes of the theocracy. Nie democracy nie, theocracy. Theo is mos God. Ja. Die godsregering daar in Tehran and the team's hard-pressed supporters at home. Ja, soos hierso wil nie die landslied sing nie, want hulle maak beswaar. It followed months of unrest over the death of young Iranian woman Mahsa Amini, who was arrested for allegedly transgressing stringent dress codes. Wat sy 'n bietjie hare gewys? Ja. So, né? Dan sê die so aan, the hair snip has become a symbol of defiance in Iran, where women have cut their hair and burnt their hijabs. En opstand kom teen hierdie ander groepies om. England Captain Harry Kane and his Welsh counterpart Gareth Bale indicated they wanted to wear a One Love armband to matches. Many hope to see this as an expression of solidarity with the people in Qatar and elsewhere who face severe penalties for expressing their sexuality in public. But FIFA, World Football's governing body, warned that the player displaying such a symbol could expect a penalty in the form of a booking. FIFA has authorized no discrimination armbands instead. Soos daar is een van no discrimination is 'n bietjie meer neutraal, maar jy kan nie spesifiek LGBT of ander dinge daarso. Mens kan opstaan vir iemand se vryheid van keuse, maar dan moet jy opstaan vir sy reg om te doen wat hy wil doen. Maar ek gaan nou nie met armbande rondloop wat sê, ek ondersteun moordenaars, of ek ondersteun adulterers, of noem 'n sonde. Ek gaan nie opstaan vir individuele sondes nie. Jy kom nou nie van Indonesië af nie, daar sal loop hulle miskien met sulke armbande rond en sê, I support adulterers, maar dan sal onmiddellik gevang word, onmiddellik trafs. So dit is weer eens daai balans tussen goed en kwaad. Ja. Dit is hoekom die Bybel sê, die hele oorlog gaan oor goed en kwaad, Ja. goed teen kwaad. Ja, ai, sjoe. Nou, dit is so nog ene, kyk op sy rug, respect for Iranian woman. A pitch invader runs onto the pitch wearing a t-shirt with a message saying respect for Iranian woman and holding a rainbow flag during the match. En skryf hulle, Western outrage is hurting LGBTQ community. Net maar sy artikel was net LGBT, so dat hulle besloop maar die alfabet af, as hulle wil. With rainbow flags and One Love armbands, World Cup fans have protested against host Qatar anti-LGBTQ policies, but many queer Arabs fear Western solidarity push could do more harm than good. LGBTQ rights in Qatar, where homosexuality is illegal, and concerns over the use of the rainbow flag during the World Cup have been a simmering issue ahead of the international tournament that kicked off on November 20. No one from the queer community here has ever been asked about their opinion of what they think the rainbow flag does, he said. Dan skryf hulle aan, the clash playing out in Qatar is the latest example of the unintended backlash generated by Western LGBTQ initiatives in the Muslim majority region. For the Bahraini entrepreneur, it triggered a scathing response in a region where queer people, citizens and expats alike prefer to stay under the radar. En dis waar hulle hoort. They're ruining a lot of things for people, he said, referring to the Western campaigns. I don't necessarily hide who I am, and I also don't walk around flying a rainbow flag. So as jy wil anders wees anders, maar moet jy nou nie op die lamppaal gaan hang nie. Yeah. Over the summer, authorities across the Gulf zeroed in on what they perceived as attempts to encourage homosexuality. In Saudi Arabia, where same-sex relations are punishable by death, authorities cracked down on rainbow-colored toys and clothing.
Meanwhile, Hollywood productions, including Disney's Lightyear, were banned from theaters in several Gulf countries for supposedly promoting same-sex relations. Lightyear, ek het nie eers dit geweet nie. Ja, daar's al hoe meer en meer Disney films wat nou transgenderism en LGBTQ agenda promoveer. Ja. Toe ek jonk was al die Disney produksies was baie kouser. Ek onthou as dit 'n Disney produksie is, het my ma en my sohn toe geneem, dat interessant alles oor die natuur en sovoorts, maar nou is dit heeltemal verdraai en daar's geweldig baie van hierdie. Ja, ek dink dit was maar altyd in die Disney goed, was daar maar altyd seksuele goedjies weggesteek. Dit was nie so opsigtelik Dis nou nie. doelbewus. Ja, nou is dit sommer in your face, soos hulle sê. And the LGBTQ cause is probably not up for local debate anytime soon, she said. Alusian, a non-residential fellow at the Arab Gulf States Institute in Washington, said growing Western criticism of anti-LGBTQ policies in the region has failed to produce change and is unlikely to do so, at least for the short term. As many Gulf citizens remain conservative, maintaining some boundaries is seen as crucial to accommodate all segments of society. Nou sluit hulle hier af. Zidane, who used to live in Qatar, noted a hardening of positions around the World Cup, which he said the LGBTQ community would ultimately pay for. It's going from bad to worse, said Zidane. The backlash is probably going to be very harsh, if not deadly, the activist said. The coming years are going to be extremely punishing for LGBTQ people in the region. Ja, nou is hulle bekommerd oor 'n backlash daar in Qatar, waar hierdie LGBT nie gemagtig is nie. Soos jy moet pas op om 'n saak te oordruk. Moenie ding dooddruk nie. Moenie vrug ryp druk nie. Jy kan meer skade doen, dat is goed. Maar die ding is, dit is deel van die plan. Dit is hoe 'n pendulum werk. Jy stoot die pendulum ver aan die kant en dan swaai hy terug na die kant toe. En dit is hoe die Hegelian principle werk. En dit is wat die vyand, wat deur sy Jesuite en Masons en dinge gebruik. Daar's agente aan beide kante van die saak. Die een stoot die pendulum heeltemal daai kant toe en die ander heeltemal daai kant toe. En dan is al die skade wat hy tussenin maak, tot daai pendulum tot stilstand kom op wat hulle van die begin af wou gehad het, die synthesis. Ai. Kyk nou hierso, dis net interessant wat ek ook hier gekry het. President Putin signs law banning all homosexual propaganda. So het gebeur nou in Rusland ook. Ja, nou interessant, Rusland is nie moslim nie, Rusland is eintlik, wel hy was atheïsties, hy is so orthodox, Russies christelik tot 'n mate, maar is dit ook daar as 'n aanval op die huwelik en om die huwelikswaardes daar te behou, né? Nou sê hulle hierso, on December 5, 2022, Russian President Vladimir Putin signed a law completely banning homosexual propaganda for both adults and children. This new law has been officially recorded and published in the electronic document database of documents of the State Duma. Previously, the legislative ban had been approved by the State Duma and the Federation Council. Maar dit is fyn as hulle net die propaganda stopsit. Ja. Die wristbands en vla en al daai nonsens. According to the new law, propaganda promoting homosexual activity, gender reassignment or pedophilia will be completely prohibited in social networks, media, advertising and films. Soos al die Disney films nie eens sal daar kan wys nie, terwyl propaganda. For example, any film that promotes non-traditional sexual relations will be denied a distribution certificate. Dis tog 'n goeie oplossing. Hy verbied nie enige van daai sondes nie. Hy verbied net die propaganda om dit te promote. Die bevordering daarvan. Ja. Ja, daar moet ek moed afhaal vir hom. Jong, miskien ons tydjie is al weer klaar. Ons tyd is verby hierso. Ek sê vir kykers sterkte tot volgende week. Totsiens en sterkte met al die load shedding.